My naam is Bianca Botha. Ek is tans by Ladysmith Menlyn. Ek werk al hier vir 18 jaar. Ek is die takbestuurder. Ladysmith verskaf glas. Ons meerderheid van ons kliënte is versekeringskliënte. So ons sal windskerms insit, ons sit kantruite in, ons sit smash and grab op. Ons verskaf ook 'n diens aan die versekering soos inspeksies wat ons sal doen. As 'n kliënt sy nuwe versekering sal uitneem, sal die kliënt na Glasfit toe kom. Ons help hom met die inspeksie. 5 minute en hy is gelukkig en hy's weg. Ra lemohela mo Glasfit Menlyn. Mo Glasfit Menlyn re dia mošomo mo botse wa lekola di-windscreen, re dira gape le di-chip repair. Ntho engwe le nngwe re irang, re ira ka lerato le maikemisetso. Ke a re leboga. Ons gee goeie diens. Ons is 'n baie groot tak en ons is soos 'n familie by hierdie tak. Dit is nie net 'n werk nie, ons kom in en ons is 'n familie. Ons is elke dag hier en dit maak ons spesiaal en ons gee baie goeie diens. Goeie diens is belangrik, want anders gaan hierdie tak nie bestaan nie. Dit is waaroor goeie diens gaan. As ons nie goeie diens gee nie, gaan ons ongelukkig nie werk inkry nie. By Glasfit Menlyn gaan ons uit ons pad uit om ons kliënte te help. As ons 'n complaint kry, 'n klagte ontvang vanaf 'n kliënt, is ons op dit. Ons bel die kliënt, ons reël tot wat daai kliënt gelukkig is. Tot op die einde sal ons weer die kliënt skakel om seker te maak hy is tevrede met die diens wat hy ontvang het.